Goeiemôre vriende, dit is vandag maandag 14 Junie 2021. Mag julle 'n gesonde week hê vriende, 'n week waarin julle sommer net bewus is dat God by julle is. Vriende, ek wil vir julle sê, vat vir julle 'n doopbakkie, sit hom maar by julle deur neer. Sit hom maar by julle deur neer. En wanneer julle uitgaan by julle huis, sit julle hand in die bakkie water, sit dit op die palm van julle hand. Herinner julle dan as julle uitstap by julle huis, het God sê, ek wil vir julle 'n God wees. Vriende, dit beteken God wil voor ons uitloop. God neem verantwoordelikheid vir jou. Sit 'n bakkie daar by jou voordeur neer. Maak dit 'n ritueel in julle huis. Of as jy 'n seëna deur gaan of wie ook al, sit 4 bakkies aan neer as julle bang is julle dat die koronavirus gaan nou iets doen. Elke bakkie met pappa en mamma en Pietie en Jannie wat ook al. Hulle weet wat se bakkies is hulle sit. Vat dit daar, sit jou hand daaraan, sit dit op jou voorkop. Herinner jou daaraan of op jou handpalm, herinner jou daaraan. God verantwoordelikheid vat vir jou, nê. En dit sluit aan, liewe vriende, by hierdie gedeelte in Psalm 33 vers 20. Ons vertrou op die Here. Hy is ons hulp en ons beskerm. Dis deel van die verbond, liewe vriende, waar ons as die Here se kinders, ons as die Here se volk, vir ons God en Vader kom sê, Here, ons vertrou op U. U is ons hulp en ons beskermer. Dis is wat die doop inderdaad kom sê, liewe vriende, wanneer ons gedoop word, dan kom sê hy, God sê hy wil vir ons 'n God wees, nê. Ek vertrou op die Here. Hy is my hulp en my beskermer. Vriende, sê dit hardop. As jy dit nie hardop kan sê nie, sê dit saggies, oor en oor. Ek vertrou op die Here. Hy is my hulp en my beskermer. Ek vertrou op die Here. Hy is my hulp en my beskermer. Vriende, mag dit refrein deur jou huis, deur jou gees, vriende, dat hierdie God jou nooit in die steek sal laat. Daarom, elke keer as jy by jou voordeur uitgaan, sit jou hand in die doopbak, herinner jou daaraan dat God verantwoordelikheid vir jou aanvaar het. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Ja vriende, dan is ons by Maleagi, en as ons by Maleagi, ons gaan nou vandag Maleagi 1 klaarmaak, ons het nou net stilgestaan by 2 versies Saterdag, maar vriende, voordat ons met Maleagi begin, net weer eens wat ons vir mekaar moet sê, is vriende, ek is altyd so, ek is altyd bang om sommer net die Bybel te lees en net so van toepassing te maak vandag. Vriende, ek dink aan in die verlede al baie foute so gekom. Daarom sê ek altyd vir julle, asseblief, ek is 'n stofmannetjie. Bid saam met ons, bid saam met mense, Here, ek luister nou na die ou. Maar Here, asseblief, deur die Gees, gee dat ek die kaf van die koning skei, hy is maar net 'n mens. En vriende, hoor wat die Heilige Gees vir jou sê, nê, wat ek nie vir jou kan sê in woorde nie, omdat dit maar gewoonlik 'n gebrom is eintlik, nê, ons mense. So vra vir die Here deur die Gees om hierdie eeue oue boek wat ons nou lees 2500 jaar oud om dom vir jou te kom relevant maak in jou tyd, nê, want ek wil, jy kan nie daai tyd so goed net so op vandag oorsit nie. En hierso sien ons is armoede, Israeliete het teruggekeer uit Babylon uit, vriende, hulle het met groot verwagting teruggekeer, die tempel was verwoes, hulle het hom heropgebou, maar dit het maar swaar gegaan met die heropbou, die partye baie keer moedeloos geraak met die heropbou, en toe na die tempel geherbou is, en ons nou dink, dat die tempel verteenwoordig Godse teenwoordigheid daar, so nou gaan het great gaan, en toe gaan het nie great nie. Toe sal die een mishoes na die ander op een landbougebied, daar is droogte, die volk is moedeloos, vriende, daar is peste, daar is alles, en wat die gevolg daarvan is, dat hulle op die oude op een morele en geestelike verval, vlak heeltemal uit mekaar het geval het. Daar was egskeidings gewees, hulle het gaan trou met heidense vrouwens, hulle het hulle eie naaste uitgebuit, vriende, daar was net niks op 'n morele vlak oor nie, hulle was skepties oor God, hulle het eintlik niks met God te doen gehad het nie, hulle het eintlik nie meer geloof werklik in God gehad nie, so had het totale laksheid by hulle ingekom, nê. En dan skryf God hierdie gedeelte deur die profeet Maleagi, Maleagi wat beteken my boodskapper, nê, skryf hy dan die volgende, hier vanaf vers 6 af. En seën eer sy vader, en een slaaf sy eienaar, nee, so hy gaan en hy sê, hoe werk het in die alledaagse lewe, sê die skrywer, of God deur die skrywer, hy sê, in die alledaagse lewe werk het so te seën eer sy pa, hy is nie sommer oneervol met sy pa, nie, een slaaf glad nie met die persoon aan wie hy behoort nie, nee, hulle gee eer, dis die normale verloop van die alledaagse lewe, en dan gaan hy aan,
As ek dan vader is, waar is die eer wat my kom? So die Here kom sê, maar een seun gee vir sy pa in die normale tyd eer, slaaf vir sy baas. Maar waar is my eer, kom sê God? En as ek die Here is, waar is die eerbied vir my dan? So hy kom sê vir Israel, hoor Israel, kyk nou wat julle alles aanvang hier. Maar dit lyk nie vir my na eer nie. Is dit die manier hoe julle my dien? Kom vra God. Dit is wat ek die Here die Almagtige vir julle vra, priesters, kom praat hier nou met die geestelike leiers op hy stadium ook, ne? Julle wat my met minagting behandel, maar julle vra, hoe het ons u met minagting behandel? Julle bring onrein voedsel op my altaar en dan vra julle, hoe het ons u dan te nagekom? Julle doen dit wanneer julle dink, die altaar van Here kan maar met minagting behandel word, ne? Nou, en dan gaan hy, dan verduidelik hy, wat bedoel hy met die altaar, met minagting, want op die altaar hy kom offer vir jou sondes, liewe vriende, het jy jou bokkie gebring, is het geoffer, en op die ouwe net die priester was vir jou kon sê, maar hoor jy, jou sondes is vergewe, ne, op grond van die bokkie wat jy gebring het, in die bloed wat gestort is daar. Nou kom sê hy, wanneer jy een blinde ding bring om te offer, is dit dan nie verkeerd nie? So wat het hierdie ouwe so doen? Hulle het al hulle brandsiek skape daar aangebring, nee, hulle het nie die beste van hulle opbrengs het hulle gebring, nee, hulle het die swakste gebring, hulle bring blinde dingetjie gebring, en sê hy so, is dit dan nie verkeerd nie, en wanneer julle een siek of een lam ding bring, is dit nie verkeerd nie, bring bykie soeies vir jou gouverneur, sal hy ingenome met jou wees of jou vriendelik ontvang, dit is wat die Here die Almagtige sê, so hy sê, so hoe hanteer jy mense vir wie jy respect het, as dit jou bestuurder is wat die aand by jou kom kuier van die groot maatskappy en jy werk daar, gaan jy vir hom een McDonald's voorsit, gaan jy vir hom een skaapbout kry wat so bykie af is, hy sê heeltemal lekker nie, hy is so bykie af, so heel moeilik gaan hy ou nog siek aan die aand later word, gaan jy dit doen? Maar kom sê die Here vir hierdie mense in Israel, maar julle doen dit met my, so julle kom en die lam en die siek goed, so julle kom eer vir my nie, julle kom sê, wie, ons dink eintlik van die niks nie, Here. Kom sê, maar Maleagi vir hulle, nee, kom sê God hier Maleagi. En dan kom hy in vers 9 en sê, en dan sê julle, maak God dan toch nou goed gesind, dat hy ons genadig kan wees. As julle so optree, sal hy een van julle sy versoek toestaan, kom vra Maleagi. Dit is wat die Here die Almagtige gesê. Nou, so die Here kom vra hier so, en die volk in baie keer is het ons, so kom sê, maar maak God dan toch nou goed gesin, dat hy ons genadig gewees, maar laat God nou weer die droogtes gee pad, laat God nou weer reen gee, laat God die peste wegvat, maar julle kom sê dit, sê God, maar vet weet, wat doen julle, julle het met die heidense vrouwens getrou, julle kom nou, julle is sleg met julle naaste, julle is eenvoudig, julle hou, julle, dit plaai julle glad nie, hoe julle met my omgaan, en nou sê julle, ek moet die goed kom rechtstel aan julle lamp, gaan hy aan, en sê hy, dit is wat die Here die Almagtige gesê, was daar maar iemand onder julle wat die tempelse deure wou toesluit, so dat julle nie my altaar te vergeefs aan die brand hou nie, ek hou nie van julle nie, sê die Here die Almagtige, en ek wil nie een offer van julle hê nie, van waar die son opkom tot waar hy ondergaan, word ek deur nasies geëer, oral word daar van my offers bring, so die Here sê, weet jy, in plaas van om enige offers bring, kom ons maak die deur toe, kom ons maak jy die, weet, ek stel ons dan nie eindelijk belang in jylle offers nie, ek het ons dan nie eindelijk jylle offers nodig nie, want eindelijk gaan die offers nie daar oor, om te kom sê dat jylle eindelijk op 'n praktiese manier my eer, en nou kom bring jylle lam siek en goed na die altaar toe, en jylle vraag, maar ek moet jylle nou sien en my klomp goed vir jylle doen, maar dis wat jylle gee eindelijk niks om nie, jylle gooi eindelijk al die goed terug in my gezig en sê, ons wil eindelijk nie veel met jy te doen nie, maar dan wil jy jylle hee, sê God, dat ek al die goed vir julle moet gebeur, so ek moet spring, wanneer julle sê, maar van julle kant af voel julle eindelike veer. En dan gaan hy aan en sê, ek word deur ander nasies geëer, sê die Here die Almagtige, maar julle doen my naam oneer aan. Julle dink die altaar van die Here kan maar ontwy word, en die offers daarop met minagting behandel word. En dan sê julle nog, dis 'n klomp moeite, en julle trek die neus daarvoor op. Ongelooflik, nee, hierdie gedeelte, liewe vriende, so wat ek om sê, so ek met jou neus optrek, het baie keer dan wil die Here eens met in sy dienst staan, of het by die werk is, onthou, ons is ons nie net kerk, want in ons sondag kerk te kom, ons is kerk 24 ure dag, wat is kerk? Is die lichaam van die Here, wees dit, is ek en jy. So die Here kom sê, liewe vriende, eindelijk hoor ek hier so, maar wanneer jy in my dienst staan by die werk, in jou huwelik, in 'n verhouding, inderdaad by jou plaaslike gemeente waar jy is, in jou selgroep waar jy is, daar waar jy verantwoordelikheid aanvaar, ook binnen in die geloofsgemeenskap, hoe doen jy die werk?
Hoe kom jy uit vir die Here daar? Of is dit vir jou al die afskeeptuitjies wat jy vir die Here gee? Al die afskeepgoed, is dit wat jy vir die Here gee? Of moet sê, Here, baie dankie vir alles wat jy gedoen het. Ek kom gee die beste van my tyd, kom gee ek vir. Ek kom gee die beste van myself, kom gee ek vir. Dan gaan hy aan en sê, en dan sê julle nog, dis 'n klomp moeite en julle trek die neus daarvoor op. Dit is wat die Here die Almagtige sê, julle bring gesteelde lam, siek diere. Julle bring dit as offers. Moet ek ingenome wees daarmee, dat julle vir my sulke goed bring, vra die Here, né? Vriende, en ek dink in ons dag ook, en ek wil nie hierdie, en dis baie keer hierdie tekste gebruik om oor finansies te praat en om mense te laat sleg voel. Vriende, ek sukkel altyd daarmee. Ek wil net vir julle kom sê, kom ons ondersoek onsself. En ons vra vir onsself die vraag af, as ons nou hierdie ding vat en dan vandag toe eskaleer, vriende, wat kom sê hierdie gedeelte vir ons? Hoe is ek en jy besig om teenoor die Here op te tree? Gee ons eer aan die Here. Gee ons die beste tyd vir die Here. Gee ons onsself vir die Here. Is ons bereid, vriende, om opofferings te maak vir die Here? Of plaas ons God maar dikwels so 'n bietjie terug op die backburner. God moet maar net, ons haal hom so af en toe af van die rakkie af, as ons 'n bietjie die Bybel lees, so een keer in 'n maand of wat ook al. Haal hom so 'n bietjie af daar. Gee ons ons beste. Gee ons, as ons in 'n plaaslike gemeente waar staan, gee ons ons beste daar. En alles wat ons doen, dan gee ons ons beste. Dan gaan ons sien oor die gemeente net gaan oor God. Dat jy vir God die beste gee. Alles moet wees tot eer en verheerliking van God. En die vraag is wat ek in julle midde wil ons, doen ons dit? Of is ons soos hierdie Israeliete, nee? En dan gaan hy aan vers 14. Daar is 'n vloek op elke skelm wat 'n bul of 'n ram in sy kudde het en 'n gelofte doen en dan 'n verminkte ding aan die Here offer. Ek is die groot koning, sê die Here, die Almagtige. Vir my die nasies ontsag, so die Here kom sê, ander nasies is my ontsag, Israel, en julle kom bring van my verminkte goed, julle kom dink, ek gaan met afskeep goed tevrede is. En ek dink as ek hoor wat hierdie gedeelte sê, Maleagi vir die Israeliete kom sê, is om te sê, hoor hierso, die Here stel nie tweedehandse goed belang. Die Here stel belang in die beste van jou, want hy gee vir jou die allerbeste. Hy is die een wat na jou omsien, hy is jou God, hy is jou Vader, hy verwag van jou alles van die beste, wat hy van jou vra. As hy daar by jou werkplek vir jou vra om vir hom uit te kom, dan doen dit. As hy vir jou vra by die kerk, by die geloofsgemeenskap waar jy is, om vir hom 'n werk te doen, gaan doen dit. Gaan doen dit beter as vir die goewerneur, soos hy Jesus sê. Moet nie vir hom een lam ding voorsit nie. Moet nie vir hom jou afskeep tuitjies gee nie. Moet nie vir hom gee, liewe vriende, wat ook al, nee. Wees toegewyd aan die Here, en op alle vlakke. Dit is wat ek maar hoor in hierdie gedeelte, dis die ondersoek wat ek en jy oor onsself moet gaan doen. Here, help ons as ek so lees hierso, ook by die Israeliete hier, was nie toegewyd aan die gewees nie. En het met hulle kom praat, het vir hulle kom sê, maar hoe kom gee hulle nie eer aan my nie? Here, ons kom bely. Ek kom bely, maar Here, baie keer skep ek vir u af, baie keer gaan dit maar dat ek 'n lam siek ding in ons eie taal maar na u toe bring, wat dit ook al is, dat ek afskeep tyd na u toe bring, dat ek, en dit voel ek is nou te moeg, ek wil nie nou dit doen nie. Here, ons kom bely dit, ons kom sê vir u, ons is jammer daar, Here, ons wil u ten volle eer met ons lewe, met ons totaliteit van ons lewe, dit wat ons het, dit wat ons is, wil ons u kom wy, wil ons onsself kom wy aan u, vir u kom sê, Here, ons eer u as ons groot koning. Dankie Here dat ons dit ook vir oggend kan kom doen. Vriende, ek wil julle wegstuur, mag julle God se liefde ervaar, mag julle Jesus Christus se genade ervaar, mag julle die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.